Goeiedag en baie welkom by Woordspieël. Ons is by Markus hoofstuk 6 en ek vra jou om vandag Markus 6 te gaan lees. Die vers wat ek uitlig is Markus 6 vers 52 en die tema vandag is weerstand in die hart. Ek lees vir jou. Selfs na die broodwonder het hulle nog nie begryp wie hy werklik was nie. Daarvoor was daar nog te veel weerstand in hulle harte. Die disippels het gesien hoe Jesus die 5000 mans, heel waarskynlik dan as jy vrouens en kinders sou bytel, tussen 15 en 20.000 mense, hoe Jesus hierdie skare gevoed het met 5 broodjies en 2 visse. Hulle het gesien hoe hy op die water loop. Hulle het gesien hoe honderde genesings al plaasgevind het. En tog het hulle nog nie begryp wie hy werklik was nie. Nie omdat dit weggesteek was nie, nie omdat daar nie genoeg bewyse was nie, maar omdat, en dis wat Markus vir ons sê, omdat daar te veel weerstand nog in hulle harte was. Dit was vir baie mense moeilik en dit is nog steeds vir baie mense moeilik om in Jesus te glo, nie omdat daar te min bewyse is nie, nie omdat daar nie voldoende bewyse is nie. Daar is oor as genoeg bewyse as jy logies daarna kyk om te glo dat Jesus is wie hy sê hy is. Maar baie mense glo nie omdat daar nog te veel weerstand in hulle harte is. Soms sukkel ek ook om Jesus ten volle te vertrou. Ek glo in wie hy is, maar soms sukkel ek met die implikasies daarvan. Miskien omdat daar te veel weerstand in my hart is. Die antwoord op weerstand is oorgawe. Ek moet elke dag meer oorgee in God se hande. Elke dag onvoorwaardelik oorgee. Onvoorwaardelike oorgawe is nie net 'n intellektuele oefening nie, dis 'n regte vertrouensstap. Dis 'n stap van geloof. Dis 'n onvoorwaardelike oorgawe kos my my lewe. Dit kos my dat ek beheer opgee. Maar in daardie proses sal ek my lewe ook vind. Kom ons bid saam. Heilige Gees, help my om oor te gee. Breek daai weerstand af in my hart. Ek glo, maar soms is daar denkwyses en gedrag in my lewe wat nog nie in lyn is met die feit dat U Here is nie. Breek af die weerstand. Amen. Mag jy 'n wonderlike dag verder hê. Deel hierdie met iemand wat dit moet hoor. Nooi mense om saam hierdie video's te kyk. Subscribe op die YouTube kanaal. Ons sien mekaar volgende keer.